vele kere hier gewees in Randendal en elke keer was vir my lekker. Elke keer was vir my net 'n positiewe ervaring gewees en ek het net vir Adel gesê hoe het sy my al geseën in my lewe. Dit is vir my lekker om jou in jou oë te kyk en dit vir jou te kan sien en nie deur middel van 'n boodskap nie. 'n Facebook message of 'n sosiale media boodskap nie. Nou julle, dis wat ek nou doen vir 'n lewe. Is Vita Amp, so ek werk met leiers en ek werk met ouers en ek werk met jong mense. Ek het 'n verskriklike liefde vir jong mense. Dis nou maar hoe die Here my gemaak het en my aan mekaar gesit het. En deel van waaroor ek nou vanaand gaan praat kom uit daai liefde vir jeug en dan ook my liefde vir ouerskap en vir gesinne. So is my verskriklik lekker om 'n gehoor te hê. Gewoonlik hoe die gehore werk, is gewoonlik of net ouers of net jong mense. En dit is vir my lekker as dit gemeng is. Dan voel ek nie ek skinder nie. Ek praat agter niemand se rug nie. So almal kan hoor wat ek wil sê. En as ek nou vanaand kom by hierdie tema tegnologie en sosiale media, bietjie die uitdagings, wil ek onmiddellik vir julle sê, weet jy, soos jy kan sien, hierdie is my rekenaar, hierso is hy, ek het hom. My foon is in die kar, my iPad is by die huis en die televisie is ook by die huis. Ek ry hom nou nie saam na plekke toe nie. So daar's nie 'n skerm wat ek nie het nie, daar's nie tegnologie wat ek nie het nie. So ek is nie anti-tegnologie nie, ek is nie anti-skerms nie. Ek dink is belaglik om so te wees. Ek dink is verregaande, maar jy gaan nou vanaand leer, dit gaan oor die reg gebruik daarvan. Dit gaan net oor die reg gebruik. So nou wil ek vir julle waarsku. Dis nie Mr. Perfect wat hier voor jou staan nie. Mr. Perfect het alself 'n klomp aanpassings in sy lewe moes maak. Want ek doen voortdurend navorsing. Mense, ek het hierdie afgelope naweek weer goed ontdek. Nou wat ek doen is ek goed ontdek, dan forward ek die artikels onmiddellik vir myself op my eie e-mailadres en die volgende praatjie lyk anders as wat hierdie een gelyk het, want die goed is heeltyd besig om te verander. En die ander ding vir vanaand, ek het vir Adel gesê wat ek baie spesifiek gaan doen vanaand. Ek wil spesifiek in die post-COVID tyd. Ek wil tegnologie kom in perspektief plaas waar ons nou trek in die post-COVID tyd. So dis nie 'n algemene tegnologie praatjie vanaand nie. Dit het baie te doen met wat is die gevolg van wat tegnologie binne die COVID tyd gehad het, want ek dink dis maksimum relevant. Ek dink dis wat ons almal wil hoor in hierdie tyd. Nou kom ek begin by die heel kleintjies. Soos jy kan sien, hierdie is van die laaste navorsing wat net pre-COVID gedoen is. En hoekom hierdie navorsing vir my verskriklik belangrik is, voorskoolse kindertjies, dis Kanadese navorsing. So, ons is nie nou besig met een of ander verskriklike arm Afrika landjie nie, ons is besig met een van die rykste, voorste westerse lande in die wêreld, waar 'n professor Sherry Madigan die volgende bevind het. Sy sê, 1 in 4 children starting school in Canada is not developmentally prepared for it. Mense, dis shocking. Dat in 'n land soos Canada, hierdie is jou 5-jariges, 25%, 'n kwart van hulle is nie prepared, is nie reg, emosioneel, kognitief, brein, nie reg vir skool nie. Hoekom? The more time young children spend glued to screens, the worse they score on tests of cognitive and emotional development. Nou, hier sit ek nou by die 5-jariges. Die volgende navorsing wat ek nou vir jou gaan wys, is nou kom ons noem die breë jeugbevolking. Dit is nou 2 tot 17. En wat die San Diego University gedoen het, is hulle het nou hierdie groot groep gevat en sommer die navorsing gedoen op 40,000 jong mense. Van ouderdom 2 tot ouderdom 17. En hier's nou, mense, ek kan nou die detail van hierdie navorsing, soos ek sê, mense, tyd is beperk oral waar jy praat. So hierdie navorsing wat ek nou bestudeer het en gelees het, is baie intensief, maar ek gee net vir jou die outcome. So ek gee net vir jou die uitkoms. They found that the length of time children spend on social media, watching videos and texting is directly related to their emotional well-being. En dit is my grootste bekommernis. Dis my grootste nou op hierdie oomblik. Mense, ek het vir julle sê met Vita Amp, die organisasie wat ek nou begin het so 6,5 jaar gelede, hoeveel uitnodigings ek die laaste 6 maande, die laaste jaar gehad het by hoër en laerskole oor emotional well-being, oor selfdood. Kom ek noem nou by die naam. Baie van die goed haal die media, so die oomblik as ek vir jou 'n skool se naam gee, moet jy weet, hierdie was in die media. Ek sal nooit 'n skool se naam noem wat nie in die media was nie. Maar mense, net in hierdie jaar, ek bedoel, Affie seuns, dit was groot in die media, graad 8 seun, baie onlangs, daar was verlede jaar by
nog gesien, niks met die skool te doen nie, alles met COVID, post-COVID en tegnologie. Waterkloof was daar graad 10 seun gewees. Ek bedoel, ek was by laerskole hierdie jaar gewees, waar daar 'n poging was, waar daar dreigemente was, 2 laerskole, nou, die laaste maand, graad 7 kinders. So, kyk onmiddellik dat dit is nie net skerms nie, dis nie net tegnologie nie, maar dat dit 'n groot rol speel. So kom ons gaan gou terug na die Kanadese navorsing. The more time, dit het alles te doen met die te veel tyd. The more time. Kyk hierdie ene. The length of time. Dis waarmee dit te doen het. Hoekom? Want dit beïnvloed jou brein verskriklik negatief. Dit het 'n geweldige impak op jou brein. En ek moet myself, ek bedoel, al my werk wat ek doen, is skerms. Dit is waar ek my navorsing doen, dis waar ek my navorsing kry, dis hoe ek my aanbiedings doen. So hoor mooi, dis nie Mr. Perfect en meneer onskuldig wat voor jou staan vanaand nie, dis iemand wat net diep duik in die navorsing en self aanpassings in my lewe moet maak. En dan die eerste mense vir wie ek hierdie leer natuurlik is my eie kinders en obviously my vriende. Kom ons kry net ons lewensreg wat hierdie aanbetref. Nou mense, hierdie konsep multitasking is 'n baie sterk tegnologie gedrewe konsep. Kom ek verduidelik dit vir jou baie eenvoudig. Jy kyk byvoorbeeld, ek is nou sportmal, ek weet baie van julle is nie, maar dit maak nou nie saak nie, maar dis net 'n voorbeeld wat ek gebruik. Ek kyk na 'n rugbywedstryd. My foon is langs my. As daar 'n WhatsApp deurkom, wat doen ek? Ek kyk die rugbywedstryd en ek kyk die WhatsApp. Weet jy, terwyl ek die rugbywedstryd kyk, dan antwoord ek net gou die WhatsApp. En dan is die rugby so 'n bietjie vervelig. Ek beloofs nou al vir 10 minute en daar's geen punte aangeteken nie. Weet jy, dan vat ek gou my iPad, dan kyk ek net gou wat is die nuutste Facebook message wat ek gekry het of is daar nie 'n nuwe like of 'n nuwe post wat ek dalk van gaan hou of wat ook al nie. Mense, dis multitasking. En die gemors van multitasking in ons almal se lewens is dit bring instant gratification. Die druk van 'n knoppie bring instant gratification. En instant gratification, daai onmiddellike satisfaksie, vat vir ons in entitlement. Daai selfbeheptheid. Ons raak feeslik selfgerig, selfbehep. Ek sukkel om 'n beter woord as selfbehep te kry vir entitlement. En dit is ongelukkig een van die grootste probleme vandag in die wêreld, oud en jong. Dit is nie net jong mense wat entitled is nie, oud en jong. Dit is my reg, dit kom my toe. Die lewe draai om my. Nou wat die groot ironie van multitasking is, mense, jou brein kan net een ding op 'n slag doen. Met ander woorde, die korrekte woord vir multitasking is eintlik task switching. Kom ek verduidelik dit vir jou vreeslik eenvoudig. Ek is besig met taak 1. Ek is nog nie heeltemal klaar met hom nie. O, aarde tog. Okay, taak 2. Nou staan telefoonoproep. Okay, daar's 'n opdrag, ek spring na taak 3 toe. Hier kom 'n e-pos deur. Okay, ek gaan gou na taak 4 toe. Terwyl ek besig is met taak 4, val dit by. Ek is nog nie klaar met taak 1 nie. So kom ek gaan gou terug. So wat doen ek? Ek switch. Ek doen nie 'n klomp goed gelyk nie. En dan is die groot hartseer en die groot ironie is dat jou brein raak stadiger. Jy's besig om jou brein te ooreis met al hierdie multitasking, met al hierdie task switching om die korrekte woord te gebruik en jou produktiwiteit neem af met 40%, want jou brein raak moeg. So veral vir volwassenes. Ek was een van daai mense. Dis verlede tyd. Dankie daarvoor, Here. Wat gebrag het. Ek kom by die huis, dan vertel ek altyd my vrou al die balle wat ek nou weer in die lug moes hou vandag, al die multitasking wat ek doen vandag. Toe dog ek, hoe kan jy brag as jy 40% stadiger werk? Hoe stupid kan jy wees? So ek het onmiddellik net begin, hoor mooi, met beter beplanning. Sodat ek een ding op 'n slag doen. As iemand interrupt, dan stop ek. En dan gee ek daai ding 'n plek in my dag. En as dit nou moet wees, dan is dit nou, maar ek stop die ander taak. Hoekom? Want ek is besig om my brein te ooreis. En die oomblik wat jy jou brein ooreis en wat dan tas dit jou emotional well-being, jou emosionele gesondheid, tas dit aan. Die ander ding van multitasking is, mense, die spanningshormone. Kortisol. Ek doen jouself 'n guns na vanaand, weer eens, ek sê ek het beperkte tyd. Doen jouself 'n guns. Gaan Google kortisol, in die Engels net met 'n C. Gaan Google dit. Dan sien jy wat 'n gifhormoon dit is. Mense, ons is oorlaai met kortisol as gevolg van ons gejaagde lewens, as gevolg van ons die harriedness, die harry in ons lewens.
En tegnologie speel 'n verskriklike belangrike rol wat dit aanbetref. En as ons nie die vervaardiging van spanningshormone stop nie, beskadig dit jou brein. En dan die ander gemors is die positiewe hormoon, die glikose, die energiehormoon in jou brein. Skerms, te veel skerms, laat dit afgaan. So, weet julle wat het in die COVID-tyd gebeur? Ek was by hoeveel skole, oor ons land, wat ek hierdie vir jong mense verduidelik het, dat daar net vir hulle kan ligte aangaan, dat hulle net verstaan, hoekom hulle emosioneel nie okay is nie. En hierdie is een van die redes weer. Die grootste rede in die COVID-tyd hoekom dit sleg gegaan het met oud en jonk is die verliese. Die verlies aan verhoudings. Daar is geen skool nie, daar is geen rugby nie, daar is geen koor nie, daar is geen drama nie, daar is geen dit nie, daar is geen atletiek nie, daar is geen so weet jy wat, ek het nie kontak met mense nie. So dit was die groot rede vir emosionele welstand wat so gegaan het, maar dis 'n gesprek vir 'n ander aand en vir 'n ander geleentheid. Maar die oomblik wat jou multitasking inkom en wat jou te veel tegnologie inkom, want dit het die manier van interaksie geword in die COVID-tyd, gaan jou spanningshormone soontoe en jou energiehormone en jou vreugdehormone gaan soontoe. Nou ek sê altyd, enige mens, oud en jong weer, dis waar jy moet wees. Dis waar jou serotonien, jou dopamien, al die lekker hormone, die vreugdehormone moet wees en jou kortisol en adrenalien goed moet hier wees. En in die COVID-tyd het dit gebeur. Toe kom tegnologie nou in en verswaar alles. Want tegnologie vat jou kortisol en jou adrenalien soontoe. En dit is hoekom dit emosioneel nie goed gaan op die oomblik met mense nie. Weet jy, ek kan vir julle soveel voorbeelde noem. Ek het nie tyd vir alles nie. Kom ek noem een voorbeeld. Ek het 'n jong onderwyseres wat my kom sien het. Daar in Pretoria. En dit het al baie sleg gegaan en sy was baie oop daaroor en sy was baie eerlik daaroor en ek kon haar regtig help. En ek verwys haar toe na enige een van 3 psigiaters. Ek gee vir haar 3 psigiaters se nommers. En die volgende oggend bel sy my, sy sê nie een van hulle kan haar help binne 3 weke nie. As jy wonder hoe dit gaan, dis hoe dit gaan. Dis hoe dit gaan. So sy was bereid toe nou om deur die huisdokter opgeneem te word sodat sy onmiddellike toegang kan kry om emosioneel gehelp te word. Maar dit is hoe dit gaan. Dit is hoe dit gaan. 'n Tweede ding wat ek vir jou wil verduidelik, mense, en hierdie is so ontsaglik belangrik. So ek gaan 'n baie kort DVD klip vir jou speel. Ek sê altyd vir die jong mense sê ek altyd ons gaan so 'n bietjie movies toe. Ons gaan so 'n bietjie movies toe. So ek gaan jou nou movies toe vat. Dat ons net gou na hierdie DVD klip kyk. Brad Huddleston is die kenner van anedonia. Nou Brad was die afgelope 2 weke in Suid-Afrika gewees waar hy by baie skole in Suid-Afrika gepraat het. Ek het al met hom koffie gedrink in Centurion, omdat ons die gemeenskaplike belangstelling het van die tegnologie en die jong mense en daai tipe van goeder. Nou anedonia het 'n betekenis, soos jy kan sien op die skerm. An beteken sonder en hedon of hedonia beteken vreugde of plesier. Nou mense, te veel skerms, te lang skerms, te veel tegnologie gee vir jou die toestand anedonia, sit vir jou in die toestand anedonia, maar niemand verduidelik dit beter as hierdie man nie. Nou moet ons net die klank reg kry dat dit werk. So, en die weer het nou nie saamgespeel nie, so, Werner, julle daar agter, julle sê vir my, as julle reg is, dan begin ek hom net oor hierso. Okay, ek gaan hom oor begin, ons laat ons nie onderkry nie, of hulle laat hulle nie onderkry daar agter nie, dankie vir julle. Hoor sy eerste sin, dis of sy eerste sin so bietjie wegraak. Hy praat daar ook direk oor die lengte van skermtyd, die lengte van skermtyd. Hoor wat sê hy? At the 1 hour mark of continuous use of a video game, Facebooking, any of these digital technologies, what happens is the dopamine backs up in the brain and it starts to overload. And so you have the brain, this is about the area in the brain deep in the middle called the locus accumbens. Whenever we're doing anything pleasurable, dopamine rushes into that area and it causes pleasure. It's a normal, wholesome activity. But when we go beyond 1 hour when it comes to digital technology, the brain begins to become overloaded, so it builds a dopamine barrier to try to keep the dopamine out. But we continue to push it, and we will saturate that barrier, and if we go long enough, we'll get enough dopamine over that barrier to get into the locus accumbens to give us the pleasure jolt that we want. But the catch-22 is, the more we do that, the taller that barrier gets. And so we just continue. If you're playing video games, you have to go to the next level. If it's porn, what excited you yesterday doesn't excite you today, so you have to look at something a bit more vile and a bit longer.
Same thing that happens to drug addicts. You have to keep going to the stronger thing to get the same amount of pleasure. Now, if you don't stop this, and most don't, and you continue to push it month after month, eventually that wall will become so tall that it becomes nearly impossible to generate enough dopamine to get over the barrier, and when that happens, the brain, that area of the brain, the pleasure center, goes numb, resulting in the condition anhedonia. One of the things that I am asked all over when I speak to young people, they'll raise their hand during a question and answer session. They'll go, hey, how do you get rid of that anhe thing you were talking about? You know why they ask me that question? It's because they have experienced the numbness and the dullness and the zombie-like effect that it leaves them. Ek kry nou, as ek nou klaar gepraat het, ook baie by skole veral ook, ek dink ek het die probleem, kan ek het herstel? Dan sê ek, ja, jy kan. Begin jou skermtyd beperk. Begin jou skermtyd beperk. So ek is nie mal daaroor om vir ouers agter jong mense se rug te sê, jy weet, jy moet nou begin streng reëls in jou huis kry, nie alhoewel ek dit wel sê, dat ek dit net bely, ek verseker reguit sê, hoekom? Omdat dit jou breinontwikkeling bevorder, hoe minder op skerms, hoe gesonder jou brein. Dit is so eenvoudig soos dit. Hoe minder skerms, hoe gesonder jou brein. En onthou nou weer, soos ek net ook bely het reg aan die begin, ek moes dit ook leer. Ek moes dit ook leer. Nou mense, hier is ek nou by belangrike goed rondom die post-COVID en emosionele welstand. Jy sien, COVID het ons gedwing om meer en meer te beweeg na skerms toe. Kom ons vat nou net enige jong mens. Mense, soos ek nou by skole gepraat het in die COVID-tyd, dan by die kinders nog met die maskers voor my gesit het, dit was aklig. O hemel, dit was sleg geweest, want jy kan nie emosie lees nie. Jy kan net eenvoudig nie emosie lees nie. Was hulle gedwing om meer na skerms toe te gaan. Hoekom? 'n Jong mens is wat ek noem 'n tropdier, 'n herd animal. Hulle het hulle maats nodig, interaksie. En die oomblik toe skole gesluit word, toe word interaksie geknip. Toe word verhoudings geknip. En so min mense het dit verstaan. So min mense het dit vir jong mense verduidelik. Ek het net te veel die voorbeeld genoem. Okay, geen rugby nie. Dit beteken ook geen rugby oefening nie, geen rugby wedstryd nie. Waar sien jy jou vriende? Daar. Geen koor nie. Waar sien jy jou vriende? By die kooroefening wat uitloop op een of ander kompetisie. Vat nou net hierdie jaar. Ek is deeglik bewus byvoorbeeld van een van die skole in julle omgewing, Monas. Hulle die koorafrigter Anton Pottas is 'n vriend van my, persoonlike vriend, jong vriend. Maar daai goed kon nie gebeur het nie. Daai goed kon nie gebeur het nie. Daar's geen drama nie, daar's geen hokkie nie, daar's geen netbal nie. En dit was 'n verlies aan verhoudings. Mense, dit maak seer. Die ergste verlies was dood en ons het selfs daarvan baie beleef in die COVID-tyd. Siekte en dood. So dit was al die verliese. So nou gryp ons na skerms om interaksie te hê. Want jy's gedwing daartoe. Ek vra mense, hoe moes ek met my kinders kommunikeer in die COVID-tyd? Wat bly in Wellington in die Kaap, wat bly in Bloemfontein. Daar's geen ander manier nie. Skerm. As ek my kleinkinders wil sien, skerm. Dit is so eenvoudig soos dit. So skerms is wonderlik. Maar nie verkeerd verstaan nie. Hoor dit oor en oor en oor. Maar dis te veel gebruik en ons is totaal uit balans uit op die oomblik wat dit aanbetref en ons moet terugkeer na balans toe. Wat skerms aanbetref. So kyk wat doen te veel tegnologie en skerms. Angs, depressie en verslawing. En daai verslawing is spesifiek tegnologieverslawing. Ek sal nou so 'n bietjie net so 'n paar konsepte daaroor vir jou noem. Maar dit verhoog angs en dit verhoog depressie. Hoekom? Daar gaan die stresshormone. Dis wat kortisol doen. En die vreugdehormone. Jy het nou net gehoor hoe Brad Harrelson vir jou verduidelik. Sonder vreugde. Vreugde-area van die brein verlam. Numb. Hy het die woord numb gebruik. So, wat is sosiale media veronderstel om te doen? Dit is veronderstel om sosiale interaksie te verbeter. Nou kyk nou die gevolg. Hier is die werklike gevolg. Eensaamheid. Hoër spanningsvlakke en jaloesie. Hoekom jaloesie? Dis 'n goeie vraag. Hoekom jaloesie? Want op sosiale media as jy heeltyd besig om jouself te vergelyk met ander. In die COVID-tyd het ons almal se emosionele welstand het 'n nok gevat. Dit is net so. Ek het ook
verliese gelei in die COVID tyd. Ek het ook vriende gehad wat siek geword het. Ek het ook mense geken wat oorlede is. Ek het my kinders min kon sien. Ek kon nie koffie drink op 'n tyd met my vriende nie want die coffeeshops is toe. En ek mag nie en dis teen die landswette en so almal van ons is daardeur. Niemand is gevrywaar hiervan nie. Almal van ons is daardeur. Maar wat nou gebeur op sosiale media? Nou vergelyk jy jouself met iemand wat vreeslik gelukkig lyk. Vreeslik gelukkig lyk. Mense kan nou kom, ek deel nou geheim met jou. Ek het nog nie een foto van myself of my kinders wat 'n foto van my plaas of wat ek al. Nog nie een foto in my hele ganse bestaan op sosiale media gepost waar ek nie glimlag nie. So ek is altyd gelukkig. Dit is wat sosiale media sê. What a lie. Wat 'n leuen. So jy vergelyk jou lewe, jou up, jou down, vergelyk jy met my 1% lewe. En dit is waar sosiale media se vergelyking inkom en waar dit verskriklik gevaarlik raak. Ek is sielsongelukkig, ek kyk na sosiale media, almal lyk gelukkig. En daar gaan jy. Emosioneel. Hierdie het ek nou eerstehands ervaar. Jong mense met skerms agter toe kamerdeure. Nou wil ek dit kategories sê, terwyl die jong mense my hoor. Pa en ma, dit moet jy nooit toelaat nie. Nooit. 'n Kind op 'n slimfoon of 'n smartphone agter 'n toedeur, never. Hoekom? As ek nou nasie teenoor die jong mense. Nee, ek vrek oor hulle. Ek probeer hulle beskerm. Jy sien wat ons doen, wanneer dit met ons sleg gaan, wanneer ons emosionele welstand so gaan, dis half of ons wil wegkom daarvan. En ek ook, as dit met my sleg gaan, hoe kan ek dit ontvlug? Hardloop na sosiale media toe. Hardloop na 'n skerm toe. Kyk gou na 'n paar nuwe posts op Facebook of Instagram of die nuutste TikTok, hopelik humoristiese video, nie een van 'n pornografiese ding nie. Okay, dit is hoe jy ontvlug. En die oomblik wat jy sosiale media toe hardloop jy na dopamien toe. En dis waar die dopamien oorversadiging intree en dis waar anhedonia gebeur met die brein wat skade kry. Ons jong mense se aandagspan het afgeneem. Hoekom? Tegnologie werk so. Dit gaan so. Dit is hoe tegnologie werk. Nou kom hulle terug in die skool en dit is nou weer so. Stadig. En hulle aandagspan gaan so. So ons kinders sukkel in die skool. Dit is nou so. My vrou is in die onderwys. Ek werk elke dag van my lewe in skole. Dis my voltydse werk. Ek is of in 'n kerk of in 'n skool. Dit is waar ek 90% van my werk doen. So ek praat baie met onderwysers, baie met skoolhoofde en dis 'n ernstige probleem. Ons jong mense se konsentrasievermoë het afgeneem. Hier's 'n Kanadese studie. Vergelyk jong mense wat 30 minute of minder met skerm spandeer met die wat 2 ure of meer spandeer. Wat bevind hulle? Daar's die outcome. ADHD by laasgenoemde is baie hoog. Slaappatrone is ontwrig. Mense, ek het gesukkel met hierdie een. Kom ek wees met jou baie eerlik. My patroon in Vita Amp is ek staan op in die oggend, ek ry na 'n skool toe of ek gaan na my kantoor toe, ek berei voor vir skool waar ek net moet praat of môre moet praat of wat ook al, of ek spring op 'n vliegtuig en ek gaan Wes-Kaap toe of Oos-Kaap toe. Wat het COVID gedoen? Daai ritme kom versteur, heeltemal kom versteur. En die oomblik wat jy met 'n versteurde ritme sit, dan sit jy met slaapversteurings. So ek het eerlik, hier staan ek nou, hands up, ek bely, ek het geweldig gesukkel met my slaappatroon, omdat mense, vir 5 weke, al wat jy kon doen, is jy's binne jou erf, en jy kan braai in die aand. So vir 5 weke het ons omtrent elke aand gebraai. Dit het my nuwe ritme geword. En toe kom dit nou weer bietjie beter, en nou is dit so regtig min of meer normaal, ek haat daai woord net so terloops, en ons moet in die nuwe ritmes inkom, en dit is nie maklik nie. Net so terloops, as ek praat van slaappatrone wat ontwrig, ek het net vir jou gesê kortisol en adrenalien wat so gaan, en glikose wat so gaan. Melatonien is die slaaphormoon.
Te veel skerms, hierdie wit lig in 'n skerm, wat ek nou na kyk, is ontsaglik sleg vir jou brein. Dit laat melatonien vlakke daal met tot 23%. Met ander woorde, dis die slaaphormoon, wat maak dat jy al hoe slegter slaap. Met ander woorde, wat is die geheim hier? So min as moontlik tegnologie in die aand. So min as moontlik skerms in die aand. So 'n verskriklike goeie beleid, wat ek by 'n ma geleer het, wat ek by 'n ouer geleer het. 7 uur in die aand, alle selfone in die eetkamer waar dit gecharge word. Jy kry hom môreoggend 7 uur weer terug. So onmiddellik geen tegnologie in 'n slaapkamer nie, en jy slaap goed. En jy slaap goed. En dan mense hierdie struktuur ding, skole, goeie skole, elke kind wat hier sit, elke jong mens wat hier sit, is in 'n goeie skool. Daar's struktuur, daar's roetine, en ek het nou net vir jou verduidelik wat het by die ritmes gebeur. En dit maak dat ons emosioneel insecure voel. Nou die DVD wat jy nou gaan kyk, hier gaan ons weer movies toe. Die DVD wat ons nou gaan kyk, is Simon Sinek. Nou mense net baie vinnig, ek kan vir jou lang CV gee oor Simon Sinek. Hy sê op die oomblik die wêreld se voorste leierskapkenner, hy's 'n verskriklike gesogte spreker, en hy ken jong mense verskriklik goed. Sy praatjies is vrylik beskikbaar op YouTube, so jy's baie welkom om daarna te gaan kyk. Hierdie man praat sens. Maar nie in my lewe het ek ooit gedink dat ek Simon Sinek so gaan sien sit nie. So, uit bekommernis. Letterlik, sy kop so in sy hande. Waaroor? Selfdood, depressie en oordosis dwelms. Kyk. I can't even imagine what the suicide and homicide and just the rates of depression, and accidental deaths due to overdose are going to look like in the future. It's going to reach epidemic proportions. It's already, the statistics are already alarming, and yet nobody's sounding any alarm bells. Digital dementia. This is a real medical term right now. This is the idea that we're outsourcing our brains to our smart devices. We're so reliant on our smartphones that our smartphones are making us stupid. Does that make sense? It's convenient. I don't want to memorize 500 phone numbers, right? Nobody wants to do that. But we've lost the ability to memorize one. Like if I give you a 7-digit number now, how difficult? Would it be you find that kind of difficult to memorize, like a phone number that you used to do years ago? Yes or yes? Because if I take my arm and I put it into a sling for 6 months, does it stay the same? Would it even grow stronger? It would what? It would atrophy and grow weaker. Same thing with your mental muscles. If you're relying on your phone to keep your schedules, your to-dos, do simple... I went out to dinner with 10 people recently. There was 10 of us. And 3 people at the end pulled out their phones to divide the bill by 10. We've lost the ability to be able to do certain things, and so that's where digital dementia is. Kom ek stop hom net daar. Hier leer jy 'n belangrike beginsel, digital dementia. Nou mense, dementia is 'n baie normale ding vir my ma. Sy's 91. As ek is daar in die Oos-Kaap, nou die dag toe ek nou in die Oos-Kaap praat in Port Elizabeth, toe bly ek nou 'n dag langer, ek gaan nou vir my ma kuier in die aftree oord waar sy is. Dis nou naby my sussie, as jy nou wonder hoekom is my ma daar en ek hier, en nou gaan kuier ek by my ma. Nou die gesprek wat ek maandag voer, nou vra sy vir my vrou se naam is Helena. Werk Helena nog? Ek sê ja ma, sy gee skool en sy geniet elke oomblik daarvan. Hoe gaan dit met Dirkie, dis nou my seun. Hoe gaan dit met Louise, my dogter? Okay. Wat is my gesprek Dinsdag? Wat vra sy vir my Dinsdag? Werk Helena nog? Hoe gaan dit met Louise? Hoe gaan dit met Dirkie? Okay, mense, dis dementia. Wat nou gebeur, dit gebeur op 'n veel jonger ouderdom. As gevolg van skerms. Te veel skerms, te veel tegnologie. Want dit beskadig jou brein. So hier is jou so ietsie, mense, hierdie is baie kort. Gewoonlik as ek oor tegnologie praat, lê ek verskriklik klem op hierdie goed, ek brei uit op hierdie goed. Vanaand se fokus val op die tyd wat ons nou in is, die tyd wat ons nou in lewe. Ek wil nie net die standaard tegnologie praatjie kom doen vanaand nie. Ek wil regtig relevant wees vir die tyd wat ons in leef. Maar hier is so 'n paar van die verslawings. Mense, dit is 'n baie grand woord.
wat doodgewoon net, ek gaan dit nou vir jou verduidelik, wat net vir jou sê, dit is videogames. Al die videospeletjies vandag wat ons seuns, hoor gou, grootste verslawing onder jong seuns in die wêreld vandag. En dit gaan alles oor die tyd, dit gaan alles oor die lengte van hierdie goed speel. Dit is fantasy role-playing games. Fantasy role-playing games. Jy neem 'n rol in 'n speletjie aan en jy speel. Dit is so eenvoudig soos dit. Dit is 'n fantasy role-playing game. Daar's 'n vrou in Pretoria, haar naam is Anke Brandt. Sy het 'n hele doktorsgraad van amper 400 bladsye gedoen oor fantasy role-playing games. Ek het daai ding by haar geleen en hom deurgelees. Enigste doktorsgraad in my lewe van iemand anders wat ek nog ooit deurgelees het. Nog ooit. Ek bedoel, want dit is aangrypend, dit is aangrypend. Maar dit is 'n verslawing onder ons jong seuns vandag. Hierdie ene wat jy hierna kyk, ek sê weer, dit klink vreeslik grand. Dis internetverslawing, verslawing aan die internet. Die grand woord, internet addiction disorder. Internet addiction disorder. Vir die eerste keer is dit opgetel in 2012. Nou, dis presies 10 jaar gelede. En in Suid-Korea byvoorbeeld, is hierdie so groot probleem. Nou kan jy vir my vra, okay, hoekom Suid-Korea? Suid-Korea het die vinnigste internet in die wêreld. En Suid-Korea het min of meer 'n bevolking so groot soos Suid-Afrika, so ek hou vreeslik daarvan om Suid-Afrika nie met China te vergelyk wat 'n biljoen mense het nie, maar eerder met 'n land soos Suid-Korea. Hulle het reeds meer as 200 rehabilitasie of hospitale waar tegnologie, verslawing, internetverslawing behandel word. 200. Ek het hard gesoek in Suid-Afrika, ek kon op 1 afkom. So ek mag verkeerd wees, dalk is daar 2, maar ek kon op 1 afkom. Hy's in Plettenberg Baai. As jy wonder. En 5 tot 10% van alle internetgebruikers is reeds verslaaf aan die internet. Nou mense, as jy jou som maak in Suid-Afrika, dan is dit 'n paar 100,000 mense. Dan kry jy skermverslawing, ook weer 'n grand woord, ISS, Electronic Screen Syndrome. En die toestand wat hier geïdentifiseer is deur 'n mediese dokter, Victoria Dunkley is haar naam, is atrofie. En sy sê 3 dele van die brein word beskadig deur die te veel skerms, die te lang skerms. Die frontale lob, die striatum, nou wat die striatum doen, dit onderdruk sosiaal onaanvaarbare gedrag, en die insula, dis die hartseer een vir my. Dit is waar compassion gebeur, dis waar empatie gebeur, dis waar omgee vir mense gebeur. En in 'n ander studie wat ek op afgekom het, bewys dat in die tyd van internet het omgee in die wêreld met 40% afgeneem. 40% oor 'n periode van 30 jaar. So daar's jou so ietsie, net so blitsig, baie blitsig oor verslawings. En dit is hoekom hierdie prentjie so belangrik is. Dit is wat jy nou noem, dis waar die naam vandaan kom, digital cocaine of digital heroin. Want wat gebeur met dwelms? Wat gebeur met kokaine, wat kokaine en jou tik en heroïne en al daai goeters, is daar's 'n fisiese verandering in die brein wat hulle met MRI-skanderings bepaal het. En hulle het presies dieselfde gedoen met tegnologieverslawing. Die MRI-skanderings en op presies dieselfde skade afgekom. Dieselfde skade. Nou jong mense ken almal die woord rehab. Nou rehabilitasie is om 'n siek brein weer gesond te kry. Om 'n brein wat fisies sleg negatief verander het weer gesond te kry. Dis rehab. Nou dis nie net nodig meer vir dwelms nie, dis nou ook nodig vir tegnologie. Nou mense, hierdie is interessant. Ek het sommer nou die dag, kyk gou die datum, 29 September 2022. So 'n paar weke voor dit het die rapporte voorblad gehad waaroor ek gejuig het. Want ek praat verskriklik baie oor pornografie en pornografieverslawing, want ek werk verskriklik baie daarmee. As ek vir julle die Gauteng statistiek moet gee, gaan julle nie vanaand slaap nie. Die statistiek, waar kry ek dit? By Bureau van Ekonomiese Marknavorsing, by Unisa, wat fantastiese navorsingsinstansie is. Maar in elk geval, ek luister toe nou na Elna. Ek ken haar baie goed ook, al vir baie jare. Maar sy is mediese dokter en dan ook 'n seksioloog. En toevallig, ek ry nou weer, ek is in die kar tussen skole en tussen dorpe en ek kom toe op die radioprogram af en ek wil sommer onmiddellik vir jou sê die radioprogram se potgooi soos hulle dit noem, die podcast van hierdie radioprogram. Kyk na die datum. Is beskikbaar op RSG se webtuiste. So vir elke ouer, elke jong mens wat dalk belangstel om te luister na daai, dit was een van die fenomenaalste gesprekke oor pornografie ever. Wat vir jou raad gee. So ek wil weer vir jou sê, onthou die datum, 29 September, en die program se naam is Groeipyne.
groeipyn. Gaan laai die podcast af, die potgooi af en gaan hoor wat sê Elma. Sy sê dis baie belangrik dat ons voorkomend moet werk met ons kinders. Met ander woorde, my woorde, ek leer altyd vir ouers om die moeilike gesprekke so gou as moontlik te hê. Ons kan nie meer in vandag se wêreld nie met ons kinders praat oor die gevare van dwelms nie. Ons kan nie stil bly oor die seksuele kant van die lewe en waar pas dit in God se prentjie nie. Ons kan nie stil bly oor dwelms en dwelmverslawing nie. Ons moet ons kinders begelei wat hierdie goed aanbetref. Nou sy het spesifiek nou klem gelê natuurlik op die seksuele. Nou mense, haar 2 dogtertjies is 5 en 3. 5 en 3. Toe sê sy, van kleins af, praat met jou kind en noem die goed by die naam. Die oordentlike naam, die biologiese naam. Met ander woorde, moenie bar raak nie. Mense, ek praat baie met jong mense oor hierdie goed. Ek bedoel, en onthou nou, die skoolhoof sit daar, die onderwyser sit daar, so wees net professioneel as jy hieroor praat. Wees Bybels korrek as jy hieroor praat. Wees fisiologies en biologies korrek as jy hieroor praat. Sy sê, as 'n kind vir jou kan sê elmboog, dan kan hulle daai name ook vir jou sê. Dan kan hulle daai name ook vir jou noem. En soos ek vir jou gesê het, toe word vir haar die vraag gevra, watter ouderdom? Toe sê sy, my 2 dogtertjies is 3 en 5, en ek het reeds die gesprek met hulle gehad. Nou, toe sê sy gebruik nie sommer die woord seks, as sy met 3 en 5-jariges praat. Want mense, as jy die woord seks gebruik, oei, oud en jonk is so ongemaklik, dit is net, oh my word, nee, ek wil nie hier wees nie, nou gaan ek bloos, is dit regtig nodig? Ek bedoel, is nog die kerk ook hierdie, ek bedoel, really? Sy sê, sy gebruik selfs die woord seks. Sy sê, sy praat van kaal vry. Ek haal vir Elna aan, nou is ek veilig. As jy wil kwaad wees kwaad vir Elna Rudolf. En hierdie is vir my verskriklik belangrik. Dis hoekom ek vreeslik gemaklik is om hieroor te praat. Hoekom? Want die seksuele is iets moois. Wie het dit gemaak? God. Wie is die outeur daarvan? God het dit gemaak. Vir die huwelik. Daar is die ruimte. Hy het dit gemaak vir die huwelik. En as jy die seksuele daar los, dan is dit beautiful. Dis heilige grond. Dis rein. Die Engelse woord purity. Maar wat doen die media? Haal dit daar uit. Sleep dit deur die modder. Nog dieper in die modder. Maak dit vieslik. En gooi dit in ons jong mense se gesigte. So mense, daar so 5 miljoen pornografiese webtuistes. As jy vir jou kind 'n smartphone gee. Ek hoop jy weet dit, en ek hoop jy het al die filters, en ek hoop jy het die app om jou kind se foon te kan volg. Want dit is verpligtend. Hoor mooi. Daar's 12% van die internetverkeer is pornografies vanaf. Die ouderdomsgroep wat die meeste hierna kyk, tussen 12 en 17. Waar word ons jong mense se huwelike verwoes? Met hierdie gemors, hierdie walglike gemors. Ek raak desperaat hieroor. As laerskole my bel, oor graad 4 kinders, graad 6 kinders. En wie sit agter hierdie goed? Dis nie jong mense wat agter hierdie goed sit nie. Dis siek volwassenes wat agter hierdie goed sit. So ek leer jong mense om op te staan teen siek volwassenes en intelligente keuses te maak oor hulle lewe en hulle toekoms en hulle huwelike. Hier's 'n Gauteng statistiek. Hier's net een van die baie Gauteng statistiek wat ek het. So min of meer 8 uit 10 van ons jong mense hoërskoolouderdom besoek pornografiese webtuistes gereeld. Nou gereeld se definisie 1 keer 'n week. En kyk nou daai ander een. So min of meer 1 uit 10, 9% van ons jong mense daagliks. Dis 'n verslawing. Dis 'n verslawing. Mense, dis hartseer. Dis nie en ek wil hê jong mense moet hierdie hoor, maar ek wil ook vir al die volwassenes moet hierdie hoor. Dis nie bad jong mense nie. Hierdie gebeur met wonderlike Christen jong mense. So dis nie om hulle te bash nie. Dis nie om hulle te klap asof hulle nou mense, tegnologie is net baie sterk. Tegnologie is sterker as wat ons is. En dit vra ongelooflike dissipline om veilig te bly en gedissiplineerd te bly.
te bly wat dit aanbetref. Dis hoekom as ek hierdie goed hanteer met jong mense, doen ek dit met verskriklike deernis. Ek sal nooit, skole ken my al, as hulle my nooi, en ek moet jong mense kom bash, dan sê ek vir hulle, dis nie ek nie. Dis nie ek nie. Ek sal vir hulle kom help. Ek sal vir hulle die feite kom gee. Ek sal vir hulle kom leer wat die woord van God sê. Dit in enige tyd. Dis my hart, dat hulle hulle lewe kan inrig volgens die riglyne van die woord. Maar kom bash, nee. Kry iemand anders. Maar gelukkig, die oomblik wat ek dit so verduidelik, dan die uitnodiging staan, en ek vat hom, en ek gaan help. Ek is op pad na die einde toe. Stranger danger is 'n baie algemene ding vandag. Dit is die FOP profiele, die fake profiles. Dit is nou 'n oom soos ek, jong mense, wat nou vanaand 'n fake profile gaan daar by die huis oopmaak. Ek gaan 'n foto van die internet aftrek. Ek gaan op my profile sê ek is 18 en ek gaan een of ander hankfoto daar plaas en ek gaan 'n klomp requests stuur vir jong meisies en hulle gaan kyk na hierdie 18-jarige hank. Dis nou ek, hulle weet dit net nie. Hulle weet dit net nie. Ek is 'n stranger. Ek is 'n stranger en ek is danger. Want uit dit word die friend request aanvaar. Jy leer baie oor daai kind se bewegings. Jy kan begin gesels met die jong mens en dit gebeur en dis hoe ontvoerings en verkrachtings gebeur. Jy lees dit amper daagliks in die internasionale media. Stranger danger. So ons moet net wakker wees wat hierdie goed aan betref. Cyberbullies, mense, en dan die nuutste wetgewing, en hierdie is belangrik vir ouers veral om te weet en vir jong mense ook. Cyberbullies, ek het vir die eerste keer hierdie jaar, mense, ek doen jeugwerk vir 34 jaar. 34. Jeug en gesinne vir 34 jaar. Ek het die eerste keer hierdie jaar by hoërskole moes gaan praat oor boelery. Dis 'n tipiese post-COVID gevolg. Ons jong mense se sosialisering is net nie meer wat dit moet wees nie. Hulle interaksie met mense is net nie meer wat dit moet wees nie. Dit het skade gelei in die COVID tyd. Ek het al baie by laerskole gaan praat oor boelies en cyberboelery en daai tipe van goeters en lekker om via WhatsApp vir iemand sleg te sê jy's vet, jy's lelik, jy's dom, nee, wil nie langer met jou maatjies wees nie, jy weet daai tipe van goeters. Maar hoërskole is die nuutste. En dan die wetgewing, die heel nuutste wetgewing. Onthou pa, ma, as jy vir jou kind 'n foon in die hand gee, 'n kontrakfoon, is daai foon op jou naam. As daar boodskappe uitgaan vanaf daai foon wat teen die wet is, enige vorm van boelery teen die wet, jy gaan hof toe. Jy gaan hof toe, nie jou kind nie. Want jou kind is eers regsaanspreeklik van 'n sekere ouderdom af. En dis hoekom die baie bekende basie van Solms, ek het nou die dag so 'n tegnologie gesprek saam met hom gedoen. So 'n video ding. Vir Kerk sonder mure in Pretoria. En ek het nogal baie by die man geleer. En Emma Sadler natuurlik die bekendste een uit 'n regsoogpunt in Suid-Afrika, 'n jong prokureur, vrou. By hulle geleer oor die nuutste wetgewing. So jy moet, as jy vir jou kind 'n slimfoon gee, pa en ma, dan moet jy 'n kontrak met jou kind opstel. Hier is die reëls. Want ek kom in die moeilikheid as jy droog maak. Ek gaan sit in die tronk as jy droog maak. So dis die nuutste wetgewing in Suid-Afrika. Julle kan 'n bietjie gaan oplees daaroor verder. Dan wil ek gou net by hierdie ding kom. Die rehabilitasie van alkohol en van dwelms en van tegnologie. Nou, een van die bekendste ouens in die wêreld is Dr. Nicholas Kardaras. Nou, hy werk met al 3 rehabilitasies. Die meeste ouens wat werk met rehab spesialiseer of in dwelms of in alkohol of in tegnologie. Hy doen alles. So hy het so die laaste 15 bietjie meer jaar het hy met 1000 tieners se rehabilitasie gewerk. Lees saam met my wat hy sê. Hy sê once a kid has crossed the line into true tech addiction, treatment can be very difficult. Indeed, I have found it easier to treat heroin and crystal meth addicts, dis dik as jy wonder wat dit is, than lost in the matrix video gamers of Facebook dependent social media addicts. Mense, ek het geskrik toe ek hierdie lees. Ek moet jou dood eerlik. Hy sê gee my eerder 'n dwelmverslaafde, 'n heroïneverslaafde. Mense, dis erg. Daai rehab vat jare. Hy sê gee dit vir my as wat jy vir my tech addiction gee. Omdat dit so lank vat.
om die brein weer gesond te kry. En dit is hoekom ek net besef vir myself, vir jonk, vir oud, hierdie is vir ons almal baie belangrik om te weet. Dis kennis wat ons almal moet hê, sodat ons dit kan versprei, om net vir mense te sê, verantwoordelike tegnologie. Dis al waaroor dit gaan, verantwoordelike tegnologie. Op pad na die einde toe, 2 topgesiene IT-kenners, mense, dis die 2 top ouens in die wêreld. Die een leef nie meer vandag nie en ek is kwaad vir hom. Want hoekom het hy ons nie gewaarsku? Ek noem hom meneer Apple. Steve Jobs, die dag toe die iPad vrygestel is. Toe vra die New York Times vir hom die volgende. So, your kids must love the iPad. Toe sê Steve Jobs, they haven't used it. We limit how much technology our kids use at home. Sy gesin was bekend daarvoor elke aand om die tafel aan te eet. Nie tegnologie nie. Sy kinders mag nie die iPad gebruik nie. Nou sê ek, my hemel, hoekom het jy dit nie vir ons gesê nie? Hoekom het jy dit nie vir my gesê nie? Jy weet hoe gevaarlik is hierdie goed. Jy het dit ontwerp, jy het dit ontdek, jou mense het. Meneer Apple. Nou raak my kinders verslaaf en ek raak verslaaf en my brein raak beskadig. En dan die ander ene natuurlik is Bill en Melinda Gates, al is hulle nou nie meer, hulle is geskei, redelik onlangs. Kyk wat het hulle gedoen met hulle kinders. 45 minute skermtyd per dag vir speletjies. That's it. Hoor mooi, dit gaan oor die lengte van 'n skerm. En dan naweke, dan kry jy nou die extra sweetie. Dan sit 1 uur. Dan sit 1 uur. Nou wil ek vir Steve Jobs en vir Bill Gates sê. Hoekom het julle dit nie vir ons gesê nie? Hoekom het julle dit nie vir ander ouers gesê nie? So, dis hoekom ek dit baie graag vir jou sê. Want Bill het dit nie vir jou gesê nie. En Steve het dit nie vir jou gesê nie. Mense, die laaste video, nie meer sluit ek af, soos in regtig nou af. Ek is nou regtig klaar, soos kleintjies sal sê. Het ek 'n woord ingeleer. Ek het 'n woord geleer in hierdie videoklip wat jy nou gaan sien. Luister vir hom. Attention engineers. Ek het nie geweet daar bestaan sulke goed nie. Die dobbelstad in die wêreld, Las Vegas, gebruik attention engineers om mense verslaaf te kry aan dobbel. En dis daai selfe attention engineers wat ingehuur word deur social media companies om ons verslaaf te kry. Ek sê dit nie. Luister. Cruel social media remarks. Facebook comments have been pouring in after 4 people died while hiking. So you're dealing with an addicted generation. This is a big time bomb ticking. These kids who commit suicide, you go look at their Instagrams, you would have no clue. Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No. People who spend more time on Facebook suffer higher rates of depression than people who spend less time on Facebook. It'll destroy relationships, it'll cost time, and it'll cost money, and it'll make your life worse. To be human means that you are persuadable in every single moment. It doesn't matter what language you speak, it doesn't matter how intelligent you are. It's not about what someone knows, it's about how your mind actually works. We now know that many of the major social media companies hire individuals called attention engineers who borrow principles from Las Vegas casino gambling, among other places, to try to make these products as addictive as possible. We are all vulnerable to social approval. We really care what other people think of us. When you upload a new photo of yourself on Facebook, that's a moment where our mind is very vulnerable to knowing what other people think of my new profile photo. And so when we get new likes on our profile photo, Facebook, knowing this, could actually message me and say, oh, you have new likes on your profile photo. It knows that we'll be vulnerable to that moment because we all really care about when we're tagged in a photo or when we have a new profile photo. I mean, I think we can all feel it. And it's as if we've been infected. It's if they've drilled a hole in the back of our head and now they've injected the virus and now we walk around searching for feedback using social media. We know that engagement with social media and our cell phones releases a chemical called dopamine. Dopamine is the exact same chemical that makes us feel good when we smoke, when we drink, and when we gamble. In other words, it's highly, highly addictive.
You have an entire generation that has access to an addictive, numbing chemical called dopamine through social media and cell phones as they're going through the high stress. They don't have the coping mechanisms to deal with stress. So when significant stress starts to show up in their lives, they're not turning to a person, they're turning to social media. They're turning to these things which offer temporary relief. We know, the science is clear, we know that people who spend more time on Facebook suffer higher rates of depression than people who spend less time on Facebook. That's a problem. That's an addiction. If you're sitting in a meeting with people you're supposed to be listening to and speaking, and you put your phone on the table, you're just not that important to me, right? So you have an addicted generation that doesn't have the skill set to ask for help. Combined with the fact that they're so good at Facebook and Instagram, they're good at putting filters on everything. So they're good at showing you how smart and strong they are. These kids who commit suicide, you go look at their Instagrams, you would have no clue that they were depressed. People look like they have a much better life than they really do. People are posting pictures of when they're really happy. They're modifying those pictures to be better looking. People basically seem they're way better looking than they basically really are, and they're way happier seeming than they really are. So if you look at everyone on Instagram, you might think they're all these happy, beautiful people, and I'm not that good looking and I'm not happy, so I must suck. Some of the happiest seeming people, actually some of the saddest people in reality. Social media isn't real, but you don't ever see real life, the 99% of our lives, the behind the scenes, the unglamorous, unfiltered, day-to-day, bland normality. And you end up comparing your behind the scenes to other people's fake highlight reel and using others as a mirror or benchmark for how you should look, how successful you should be, or how you should live. You'll become your happier self when you stop putting pressure on yourself to be more like someone else. And they know that this causes depression. They're injecting things into your head that you didn't ask for. Our lives are becoming more transparent, just inevitably. It's just pulling us. It'll destroy relationships, it'll cost time, and it'll cost money, and it'll make your life worse. If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged? No. Net voor ek vir ons bid. Ek het vir Adel beloof, ek sal môre vir Berdien, sy werk saam met my. Ek het 'n one-pager, ek het gehoop dit is gedoen, dit is nie gedoen nie. Ek sal dit mail, ek sal dit Berdien dit mail vir Adel. Dit is 'n one-pager met goed wat 'n gesin kan saam praat oor, saam besluit oor, sodat ons oud en jonk ons breins kan gesond hou en sodat ons weer 'n gelukkige gesin kan wees, weg van skerms af, weg van tegnologie af. 'n Hele one-pager vol voorstelle. So asseblief, doen nie moeite, kry dit by Adel, ek sal seker maak dat dit môre in haar inbox lê. Kom ek sluit af aan bid ek vir ons. Here, dankie vir wat ons kon hoor, dankie vir wat ons kon leer. Dankie vir die wonder van tegnologie. Here, dis U wat mense slim maak en hierdie goed vir ons gee. Maar Here, nou staan alweer net die te veel, te lank. En dan beskadig dit ons. So Here, gee vir ons die wysheid. Here, gee vir ons die dapperheid, gee vir ons die boldness om drastiese stappe te neem, drastiese besluite te neem, terwille van gesonde verstand, terwille van gesonde brein, in Jesus naam. Amen. Adel, oor na jou toe, julle dankie vir die verskriklike besonderse voorreg om bietjie weer hier by Rand en Dal by Prisma te kuier.